Ek is Marlie Coetzee, die uitvoerende direkteur van Viva, en dit is vir ons so groot voorreg dat julle vandag saam met ons Viva se 10 jaar funksie kom vier. Kom in en kom kyk. As ek aan Viva dink, dan dink ek aan die autoriteit van taalkennis in Afrikaans. Hoe trots is ons om deel van Viva se 10-jarige vieringe te wees. Viva, ons is so trots op julle, ons is trots op wat julle bereik. Ons sien uit om te hoor wat julle planne vanoggend is vir die jaar wat kom en ons is baie bly dat julle hierdie mylpaal kan vier. Viva is 'n platform vir die gemeenskap wat lewens reg oor Suid-Afrika beïnvloed. Die TAO se droom is dat dit inpas met die behoeftes en gebruike van die taalgemeenskap. Bou saam aan iets wat die taallandskap en internasionaal van krag tot krag kan laat gaan. Universitêre Afrikaans is vir ons iets wat ons koester met Viva. Ons wil net die vennote, die ondersteuners, dankie sê. Viva bring Afrikaans ook na die virtuele wêreld toe, wat eintlik 'n totaal nuwe plek vir alle mense geraak het. Ons is ongelooflik trots op wat hulle al alles tot dusver bereik het en hoop dat hulle net van krag tot krag sal gaan in die toekoms. As 'n Afrikaanse taalraad verteenwoordiger vandag is ek so bly ons kan in vennootskap met julle saam die toekoms ingaan. En ons wil net baie dankie sê vir al die wonderlike hulpbronne wat julle vir ons geskep het en waartoe ons dan so vrylik kan deelneem en van gebruik. My wens is vir Viva en ook my woord van danksegging teenoor hulle. Mag ons droom en vry wees in Afrikaans en dankie vir die leiersels wat julle vat.